Nee, kyk, dit is 'n baie goeie span met wêreldklas spelers in die span en ons het nou die uitspeel in die rondes, in die uitspelrondes twee keer gewen tuis en weg, maar dit tel niks. Hulle was sonder 'n Willem Alberts, hulle was sonder 'n Frans Steyn. So dis lekker vir ons om teen die beste span te speel. En hulle het tweede geëindig. Dit getuig van hulle hoe goed hulle ook deurlopend was. Jy weet, daar's konsekwentheid in die span, dis 'n wêreldklas span en dit is waar voor spelers uitsien en droom om teen die bestes te speel en dit gebeur Saterdag. So ons weet dit gaan 'n groot fisieke eindstryd wees en ons berei daarvoor en ons voorbereiding was, ek is baie tevrede daarmee.